Om hieroor te gesels verwelkom ek die politieke ontleders, Roland Henwood en professor Susan Booysen. En saam met hulle is die mede-redakteur van Daily Maverick Ferial Haffajee. Ferial, so the ANC filled up Moses Mabhida Stadium and then some. Was this a proper show of force by the party over the weekend? Most decidedly. It took them a while to fill up. It was supposed to start at 11. It took a little longer because it's a huge stadium and they're bringing buses from all over the country. So it certainly was a show of force, especially as they faced a real competition, unexpected competition from former President Jacob Zuma and his Mkhonto weSizwe party. There were scuffles outside, a little bit of discomfort, some violence, people have said, and it's going to be, I think, the second most highly contested province of this election. Susan, ek het nog nie gehoor wat jy te sê het oor die Mkhonto weSizwe party nie. Ons het gesien daar's 'n kus wat in die skare rondgeswaai is. Daar was skermutselings tussen ANC en Mkhonto weSizwe lede buite die stadion, soos Ferial sê. Dink jy dat daai party werklik so 'n groot bedreiging vir die ANC gaan wees in KwaZulu-Natal? Weet jy, die ANC is in so 'n kwesbare situasie omdat hulle werk om daardie 50% te kry. Dat selfs 'n tamelike geringe prestasie, 'n 3-4% prestasie deur die MK-party, kan baie skade berokken aan die ANC. As jy so na aan 50% is, of nie daarbo of nie daaronder, party mense sê 'n bietjie verder daaronder, maar kom ons sê, daar rondom die 50%, beslis kan dit kan groot skade maak, en veral in noordelike KwaZulu-Natal. En, maar is natuurlik interessant ook, dit gaan ook skade doen aan die IFP. Nie net aan die ANC nie, maar baie beslis. Dit kan die ANC nie laat groot wen of verloor, maar in die koalisie vraagstuk kan dit baie beslisse verskil maak en kan net daar die effense swaai bring. Roland, die ANC is goed daarin om Suid-Afrikaners se frustrasies te verwoord en die beloftes wat gemaak is deur die president om werkskepping te takel, misdaad, die lys gaan aan, maar die beloftes, ons het dit al gehoor. Ons het dit al gehoor, maar ek dink hierdie jaar was die konteks vir my 'n bietjie anders. Dis asof die ANC, en ek dink dit hou verband met hulle voorbereiding, bietjie meer amper op die grondvlak gepraat het. Dis nie teoreties ideologies so sterk as in die verlede nie. So daar is ek dink meer 'n praat met die mense in terme van die vraagstukke. Die probleem natuurlik is jy sit met 'n party wat al vir 30 jaar regeer en baie van hierdie oplossings is oplossings vir probleme wat die ANC tot 'n baie groot mate self veroorsaak het. En dit is waar die kuns van kommunikasie gaan inkom en ook waar die werklike kompetisie gaan inkom. Ferial, but do you think that the president did enough to convince South Africans that, okay, we might have caused these problems over the past few decades, but it's only us that can fix these problems? It was terribly boring, though I don't agree with you. I mean, I saw the rest of the NEC sitting behind and people in the stands weren't properly engaged by the speech, and perhaps that's a good thing, because an ANC facing really its most difficult election in 30 years could have gone very populist, like you're seeing the Gauteng Premier doing. It wasn't. It was stick to the line on many things, on economic policy, on jobs in the main. There wasn't anything populist in it, and I think that's what we should give them credit for. Whether I think it was good enough, or it's a good enough manifesto for such a difficult election, I'm not sure. I just want to stay with the issue of the populism. The president did make mention of the 350 Rand COVID grant that has now sort of become permanent. Do you think it's smart for the party to just keep on hammering on that? And in other circles, you also hear the narrative that, you know, you can only trust the ANC to pay social grants. The other parties might take it away. You know, that time when the president said that any other party would take it away, it's so dishonest, because I've been going through all the manifestos and there's forms of grants in different ways structured in all of them. I don't think any party could do that. It's so essential to the well-being of South Africa, and I think it's something we should be proud of. It's a social solidarity system, the biggest across Africa, and what the president has said is that incrementally they'll grow that 350 into a basic income grant, which I think is the right way to go for our country.
Susan, so die president het gepraat die naweek ook van magte wat die demokratiese vordering wat die land gemaak het oor die afgelope 30 jaar ongedaan wil maak. Ek sien jy rol jou oë. Na wie verwys hy? Wie is hierdie magte? Wel, ja, ons kan almal raai daaroor. Ek dink dit was so broad sweep geweest, nou almal in sig. In die eerste plek is dit sekerlik 'n aanval op die DA en op hulle handvesgroep. Aan die ander kant was dit beslis, dink ek ook 'n verwysing na Jacob Zuma en die MK-party. So enigiets, en dit is 'n onderhandse taktiek, dink ek, om na enige oppositie te verwys as iets wat die demokrasie ongedaan wil maak, wat teen die konstitusie is. Ja, ek dink dit is 'n laag om so iets te beweer. Want inderdaad, die ANC het 'n groot deel van hierdie probleme wat ons nou ervaar op hulle self gebring 30 jaar en nou vra hulle, dit klink of hulle vra vir nog 30 jaar, nie vir 5 jaar nie. Want onthou, hulle praat ook van Nelson Mandela se baie heuwels en sy heels. Dis 'n lang pad en hulle is heeltemal besig met daardie narratief om te probeer sê vir mense, maar julle kon nie meer van ons verwag het in 30 jaar nie. En dit is natuurlik fundamenteel aanvegbare stelling. Maar dit is nie demokraties om te verwys na oppositiepartye as magte wat demokratiese vordering ongedaan wil maak. En dit is gevaarlik. Ek dink baie beslis so. Dit speel ook in die hande van mense soos die MK-party wat wil beweer nou saak begin maak dat die verkiesing nie demokraties gaan wees nie, hier en daar die probleme. En ja, dit maak asof die ANC beslis nie dink hulle is self verantwoordbaar nie, hulle verantwoordelikheid te aanvaar vir hierdie sake nie. As 'n mens gaan kyk na die narratief, dis nie nuut nie. En die delegitimering van oppositie het al by president Mbeki begin. Nie aanvalle op oppositie, nie delegitimering van die idee van oppositie. En so die ANC hou aan daarmee en dis ontsettend gevaarlik. Want dit beteken net, die waarheid is net in die ANC. Enigiets wat buite die ANC lê, is verraad. En die president sê dit nie, maar daar is al mense in die ANC gewees wat daai argument gemaak het, veral in die tyd van meneer Zuma. En dit kan baie maklik weer terugkom. So dis 'n baie gevaarlike manier van politiek bedryf as die konteks van jou politiek veronderstel is om konstitusionele demokrasie te wees. Maar die ANC is baie goed om daai narratief te kaap. En dis wat hulle weer probeer doen net nou, die ideale idee van die grants wat hulle toeken, asof dit net die ANC is wat dit kan doen. Ons het gesien hoe die ANC 'n belangrike deel van die geskiedenis gekaap het en almal uitgeskryf het uit daai geskiedenis uit asof dit net 'n ANC geskiedenis is. So dis nie 'n vreemde manier nie en mens moet na die ANC kyk in daai konteks om te verstaan hoe hulle politiek bedryf, hoe hulle 'n verkiesing gaan bedryf. Maar dink jy wat ons gehoor het die naweek, uitsprake spesifiek oor die toelaat en ook die magte wat demokrasie bedreig. Dink jy dis tekenend van 'n president en miskien 'n party wat bekommerd is oor die talle peilings wat wys dat die party onder 50% gaan kry vanjaar? Ek dink dis tekenend van 'n party onder druk, maar dis ook tekenend van 'n party wat nie regtig meer ander oplossings het nie. En nou word die idee van 'n eksistensiële bedreiging geskep. En dis inherënt ondemokraties. Ons het dit oral in die wêreld gesien. En ek dink dit dui vir ons aan dat dit 'n party onder geweldige druk is en wat 'n baie moeilike verkiesing veg. En die ANC weet dit. Ek meen die manier hoe hulle die manifest opstel is een ding, maar die party en sy leierskap weet hierdie is 'n baie moeilike verkiesing vir hulle. En hulle is onder geweldige druk. Not really, though. I think that we shouldn't underestimate the robustness of our democracy and also the fact that the ANC sits in the opposition benches in many places. And it does so. It hasn't gone the direction of many countries of a coup or banning opposition parties or banning civil society. I don't think it would be allowed to in a country like ours. So I think that as we analyze this election, we shouldn't so quickly look to the threats to it, but also acknowledge the history of peaceful changes in many parts of the country. That is very interesting. I think when we look at the historical data, the ANC didn't really do anything when they lost the Western Cape on a provincial level. They've also lost a lot of metros. A lot of metros, municipalities. But I think the concern is, and I want to hear your take on this, is on a national level. If, as we are saying now, all these polls show that the ANC will be forced below 50%, is there concern, or do you really think that the party won't do more to hold on to power? I think that the latest
their own analysis of the latest Ipsos polling suggests that they could get just over 51%, and that most people acknowledge that the ANC is still going to be the largest party, able to form the next government with your Al-Jamaah's good parties, the tiny parties. So what they are going to do and will suffer from is a great loss of jobs for a number of cadres, especially in the provinces. And that's going to cause some problems. Whether we see it tip into violence, I think KZN is the only place where I feel we must be watching with all eyes on as civil society. Susan, ons is nou in daai seisoen ook waar die lyste opgestel word. Verder praat van mense wat miskien hulle werk gaan verloor, al word die party nie onder 50% gedwing nie, is daar nog steeds die kans dat hulle nie so baie parlementslede gaan parlamentiseer. Hoe gaan hierdie proses nou lyk tussen nou en die verkiesing waar die party moet besluit hoe lyk daai lyste? Dit gaan baie kwaai geveg wees en dan gaan ernstige binnengevegte wees. Want die meerdere op die lijsten kom op minder, hebben een kleiner percentage van posities onder beschikking te hê. Dit is een groot vraagstuk. En dan komt natuurlijk nog die vraagstuk van hoeveel van die mensen wat in die Sondercommissie genoemd is, dat niet op daardie lijst kan komen nie, of mag komen nie, maar wel daar gaan wees. En dit gaan een baie groot terugslag wees vir die ANC. Wat betekent dat die hele narratief ook van hulle is bezig om corruptie ernstig te beveg. En dat is interessant terloops hoe die manifest aan partyplekke sê hulle gaan corruptie uitroei, aan die ander kant gaan hulle dit takel. Wat tamelike verskillende goed is. En hierdie dubbelspraak kom op so baie plekke voor daar. Maar hulle gaan dit weer kan gebruik om uit hierdie slaggate te kom. Nie net op die paai nie, maar in hulle politieke bedrywe ook. Om daaruit te kom en agterna te kan sê, maar ons het alles gedoen wat ook in die manifest gesê word. Ons het korrupsie beveg, ons het skoon mense ingesit, want hulle het deur die integriteitskommissie gegaan, ons het alles gedaan. So hulle gaan baie tyd nodig hê in die tyd wat kom, om te bewys dat hulle wel eerbaar is en teen korrupsie is, en alles lewer wat hulle gesê het, hulle sal doen. Dit gaan 'n 5 jaar lange stryd wees om dit te doen. En dit gaan ernstig inspeel op die saak wat Roland ook noem en Ferial, wat sê dat hulle is nie so sterk in veelpartydemokrasie in nie. In Suid-Afrika se veelpartydemokrasie status word baie verswak as ons kyk nou hoeveel die ANC wel gedoen het om die oppositie te delegitimeer. En dit soos nooit regtig mededingend geword nie. Nou ja, ons sal sien of ons wel doen na die verkiesing. Susan, Roland Ferial, thank you so much.